en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot word en jou dan hoogste genoem word. Moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, dat daar vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. En toe hulle teruggegaan het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê: "Stap op. Neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte en bly daar totdat jy sê, want Herodes gaan die kindjie soek om hom dood te maak."